Ons speel 'n gewone C-akkoord. Dan vat ons die tweede en derde vinger en hulle gaan elkeen 'n snaar hoër. En ons sak weer die twee boonste vingers na 'n normale C toe. En ons sak dieselfde tweede en derde vinger sak ons na die derde en die vierde snaar toe. So die eerste vinger bly vas. Die tweede en derde vinger skiet op. Skiet nog op. In dieselfde vorm wat hulle lê. Konsentreer om te speel meer waar jou vingers gaan beweeg, alhoewel jou eerste vinger nog vas is. Jy kan gaan speel tot waar jou eerste vinger ook is, op die tweede snaar by die eerste fret, soos wat jy 'n C vorm. En speel bietjie tussen 'n F, sonder dat jy die onderste snaar gaan speel, soos normaalweg die F, gaan jy nou net 3 snare speel. Die tweede en derde vingers klim elkeen 'n snaar. Dan speel jy 'n C. Die tweede en derde vingers klim en jy is eintlik besig om 'n G te speel, maar meer in die boonste basnare. Vinger moet dus gelyktydig beweeg. Eksperimenteer bietjie daarmee.